is Wynn Dedwith van Valtrac Reis. Ons voorreg om weer hier op die Val Boeredag vandag te wees om ons toerusting bekend te stel in die boer. En ons sien so lekker klompie mense hier by mekaar vandag en die weer speel ons saam so baie baie lekker. We staan op die oomblik hier by die Valtra BA reeks, dis ons 154 trekker. Dis ons Valtra reeks uit Brazil uit, wat bekend is vir die robuustheid. Die trekker het 'n 6-spoed meganiese ratkas met 'n 3-spoed power shift, asook hidroliese vorentoe agtertoe power shuttle. Alhoewel die trekker redelik eenvoudige trekker is, het die trekker 170 liter per minuut hidroliese vloei en 'n geslote baan hidroliese stelsel met verskillende olievloei op verskillende banke. Maak dit geskik vir al jou presisie planters en daai klas van goed en opstrooiers en so aan wat baie hidroliese olie nodig het. Dit is nie gewoonlik in 'n basiese model beskikbaar nie. Die trekker is beskikbaar in 4 silinder en 6 silinder trekkers van 126 kW tot en met 165 kW. So daar's 'n trekker vir elke doel. Die trekkers is baie robuust gebou, minimale elektronika, alhoewel hulle nog steeds die CSU diesel engine wat 'n Conrail engine is, het. So met andere woorde, is 'n trekker wat sy werkverrigting baie baie goed doen. Ons trekker wat ons aan die ander kant gedemonstreer het met die dis, ons Valtra T325 trekker. Dis 'n trekker uit die Finse Valtra stal uit. Dis 'n trekker wat bekend is vir regtig baie baie hoë doeltreffendheid. Trekker het 30 spoed ratkas wat ook 'n creeper ratkas insluit vorentoe en agtertoe. Die trekker is 'n kenmerk vir vat dat dit 'n volledige trekker is. Die trekker sit gewoonlik voor lifts, hulle voor suspensie. Hulle kom met hidroliese sleepbare remme, 160 liter olievloei wat elke bank onafhanklik verstelbaar is uit die kajuit op die smart touch stelsel. Al die funksies op die trekker is, kan een mens op die smart touch stelsel stel. Dit is die makkelijkste headland management stelsel wat een mens in die mark het. Ja, dit is redelijk makkelijk om op die skerm te werk. Die enigste manier om die trekker werkelijk waar te sien wat die funksies wat jy het, is om die trekker te klim en self daarmee te rij en te kyk. Ons vraag mens uit waar jy geleentheid het en jy kan in een Valtra T5 series trekker klim. Klim in en kyk na die technologie. Dit is ongelooflik. Andering van die Valtra T-series trekkers en selfs die N-series trekkers is laat 'n groot hoeveelheid van die trekkers die fabriek verlaat met voorlaaigraaf op. So die trekkers en ratkas is 100% geskik vir voorlaaigraaf werk, wat die mens meer en meer in Suid-Afrikaanse mark begin sien dat compost drive, kunstmislaai of kalklaai of wat ook al. So redder waar die Valtra is 'n volledige pakket met die rugsteuning wat die Suid-Afrikaanse boer verdien.